Die weer lyk darm meestal rustig Vrydag oor Suid-Afrika, met net hierdie swak front wat gly oor die kus en hy gaan 'n matige westewind versprei al langs die suidkus, met 'n suidewind wat later optel daar in Alexanderbaai. Na aan landige vloei kan die oggend ligte reën by inbring vir die noorde van KwaZulu-Natal en motreën al langs die oostelike plateaurand. En saam met daai swak frontjie kan vroeg die oggend 'n paar druppels motreën val oor die Skiereiland. Nou kom ons kyk na die Wes-Kaap en dit gaan mistig wees die oggend al langs die Weskus. Miskien ook moontlik naby aan die moederstad, later maksimum van 20 grade. Dis 'n meestal sonskyn en droë dag vir die res van die Wes-Kaap met maksimum temperature ook so rondom 20. Teen Vrydagmiddag 19 in Mosselbaai, George en Oudtshoorn, asook Graafrenet 18 vir Beaufort Wes en Plettenberg Baai. Meestal sonskyndag met 21 in Gqeberha met 'n westewind wat so matig waai al langs die suidkus. In die Oos-Kaap is dit 'n koue oggend oor die binneland, 5 in Aliwal Noord, 6 in Koa, later maksimum temperatuur ook maar net 20 grade en net so bo 20 in Oos-London en Port St Johns. In KwaZulu-Natal het ons daar landige vloei wat wolke en hier en daar 'n ligte reënbui sal inbring vir die noorde en die ooste. En dan later is dit gedeeltelik bewolk tot meestal sonnig met temperature in die laat tot middel 20s. Dan beweeg ons na Mpumalanga. Ons kan sien dis 'n koue oggend met minimum temperature so rondom 7 vir die Hoëveld en dan sal motreën versprei al langs die oostelike plateaurand met ook ligte reën moontlik in die omgewing van Thohoyandou en Tzaneen. Dis gedeeltelik bewolk tot meeste bewolk in die noorde en die ooste van Limpopo, maar meestal sonnig in die Bossa. En dan is sonskyn Vrydag vir Noordwes met maksimum temperature wat ook darm 20 bereik. In die Noord-Kaap kan ons sien dat die wind gaan optel al langs die kus hier in Alexanderbaai en dan is dit 'n sonskyn en aangename middag temperature so rondom 20 vir die suide en 25 in Upington. Selfde vir die Vrystaat, 'n sonskyn weer na 'n koue oggend van 5 in Bloemfontein en net 3 in Ficksburg, maksimum temperature wat 20 bereik. En dan in Gauteng, die oggendmiskolle in die valleie daar in Johannesburg 9 en later maksimum van 21, 23 in Pretoria. Ons beweeg nou na ons buurland toe en ons kan sien 'n suidewind gaan optel hier in Lüderitz met 'n temperatuur van 27 en 24 die middag in Walvisbaai, asook in Windhoek droog in Namibië Vrydag. Die naweek gaan aan landige vloei ligte reën by inbring vir KwaZulu-Natal en dit sal versprei daar oor dele van die Laagveld, maar 'n sonskyn en 'n droë Saterdag vir die res van Suid-Afrika. Soortgelyke toestande Sondag vir die binneland en die weste 21 in Kaapstad, maar daai hoogdrukstelsel sal nog motreën inbring vir die Laagveld met ook gedeeltelik bewolkte toestande en hier en daar koeler weer vir die Hoëveld en Bosveld. Wel, dis al van my. Geniet julle Vrydag.